Van de zon's land, de zon's daar. In zonnezoek kan ons gaan stories. Oh, oh, oh. Waarom leven in die deine hoegebouwd zand? Die helder zie in die groene straat. Die landschap wat door generaties vertel. Die harte wat in ritme met die golven van ons land. Nou ja, uiteindelik is dit Vrydag en tyd vir Kletskompas om 'n buiteuitsending te doen. Nou ja, julle kuier vandag vir Oula saam met my Elvira Hatting. Moet asseblief nie vandag se koerant misloop nie. Inderdaad baie interessante nuus. Ons skryf onder meer oor hoe die COVID-19 inperking dan nou 'n slagting vir die Namibiese ekonomie veroorsaak het en dan nou ook die nuwe regulasies wat dan nou gepubliseer is en dan nou ook verskeie menings van regslui en grondwetkenners hieroor. Moenie dit misloop nie en kuier lekker vandag saam met ons. Vanoggend kuier ons dan hier by Marlies van Skalkwyk. Marlies, baie welkom. Baie dankie dat jy vir my kom kuier. Jy is Oryx Properties se bemarker en ons sit hier in Maroua. Vertel vir my, hoe skakel jou werk hier by Maroua in? So, Oryx Properties besit ons nou 'n hele paar eiendomme, onder meer Maroua Mall. So, dis nou hoe ek in die prentjie inkom by Maroua Mall. So ek is verantwoordelik vir Maroua Mall se bemarking ook. Okay. Ja. Okay. Baie interessant. Nou, julle sê julle is gereed om die lente te vier en julle gaan ook so môre doen. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ja, so ek het nou net gedink met alles wat hierdie laaste paar maande aangegaan het. Dis net 'n bietjie tyd. Dis tyd vir 'n celebration. Dit is net tyd. Dis 'n vars begin. Jy ruik, dis vars. Buitekant. So ja, ons het gedink, kom ons gee net vir die mense bietjie iets om te doen, om na uit te sien. So ons het môre hier in Maroua Mall het ons 'n lentefees. Dit begin môreoggend 9:00 tot so en met 3:00. Ons wil maar net vir die mense 'n vars nuwe lekker begin. Ja, skep. So dis inderdaad wonderlik en ek moet saam met jou sê, maar ek dink mense het regtig vernuwing nodig en ja. Ons wil nou 'n ander blaadjie so omslaan. Nou okay, sê gou vir my, kos dit iets om die vieringe te kom bywoon en gaan daar spesiale aanbiedinge wees? Wat se vermaak aan mense nou? So, nee, dis absoluut verniet. Ons het ook môre verniet parkering by die mall. So absoluut, jy hoef nou nie eers jou R7 te betaal nie. So dit is dwars deur die bank is dit verniet. Ons het verskeie stalletjies wat reg deur die sentrum versprei is. Ons het dan ook 'n gimnastiekklub wat vir ons elke uur akrobatiese toertjies gaan doen. So hulle gaan daar voor Mr. Price besig wees en hulle ding doen. Dan het ons ook verskeie kunstenaars wat kom optree en wat kom sing ook. So hulle gaan ook so elke uur gaan daar
iemand wees wat vir ons lekker muziek maak. Hulle gaan daar bo by die food court, noem ons het nou daar reg oorkant behoort, so daar gaan nou lekker vermaak ook wees en dan ja, dan het ons lekker mascots wat nou deur die sentrum gaan beweeg, lekker vir jou vir die kindertjies kan foto's neem en goedjies uitdeel. Daar is 'n lekker spookasem machine waar jy jou eie spookasem kan gaan maak en ja, so dit is 'n pret gevulde dag. Dit klink omtrent lekker. Nou het julle nog ander groot geleenthede wat julle dan nou vir vanjaar beplan? Ja, nou met al die onsekerheid wat tans is, vat ons om so maand vir maand, maar ek kan nou sê, ons kyk natuurlik na Black Friday, so ons sal ietsiekie rondom dit ook beplan, en dan nou ja, die groot kersfeesvieringe wat opkom, so ons het redelik lekker opwindende geleenthede wat ons ook nou wat ons nou ook uiteensit vir dit. Ek is seker mense sien baie uit. Is daar enige iets wat jy nog vir ons wil noem? Ek dink maar net, die mense kan verseker wees, ons het alle regulasies in plek. Die mense se veiligheid is ons eerste prioriteit, maar toch dink ons ook, dit is bietjie tyd vir glimlag, vir pret, so die mense moet nie... Ons is reg en ons sien uit om die dag saam met die publiek te geniet. Die mense moet vroeg uit die bed uit opstaan, hulle partytjie skoene aantrek en vir Roamal toe kom. Ek dink dit klink inderdaad lekker. Marlies, ek sê vir jou baie baie dankie dat jy met ons gesels het. En julle het dit gehoor, môre is dan nou dag vir feesvier by Roamal. Dit is die lentefees. Dit is die lentefees en ja, dit begin 9:00 tot 3:00 toe. Ons sien julle hier. Ja, dit is al wat vir ons vandag tyd het. Nou onthou asseblief, Kletskompas gee dan nou elke dag 'n vakansieafslagbewys ter waarde van $1000 Namibiese dollar weg. Dit is in aanloop tot die Namibia Toerisme Expo wat dan nou van 4 tot 7 November vanjaar plaasvind. Nou, hoe moet jy inskryf? Jy moet die vraag beantwoord wat nou onder aan die skerm verskyn. Onthou asseblief, om te kan deelneem moet jy ouer as 18 jaar wees. En dan nou, ons gee net een prys per persoon weg. Baie dankie dat julle hierdie week saam met my gekuier het.